Na 9 jaar se geswoeg het Suid-Afrika gister gehoor dat hy die Square Kilometre Array radioteleskoop met Australië en Nieu-Seeland sal deel. Sowat 2/3 van die teleskoop sal nietemin op die terrein 95 km noordwes van Carnarvon gebou word. Ons het by inwoners van die Karoo-dorp gehoor wat hulle van die verwikkeling dink. Ons wil nie regtig gedeel het met Australië nie. Dit is die gemeenskap, die breë gevoel van die breë gemeenskap. Maar ja, ons kan seker niks daaraan doen nie. Dit is nou so. Van die kant van toerisme af lyk dit vir my, ja, ons sal seker voordeel trek nogal redelik. Ons is baie positief rond toerisme, want ons is nou die Karoo en ons het nou sekere voordele met kom ek sê, omgewing en so aan. So mense sal redelik definitief. Ekonomies gewys, ja, goeie inspuiting tot dusver gewees van die Oos-Kaapse kant op ontwikkeling van plaas, nuwe besighede gaan oop. Kyk, ek is, om die waarheid te sê, mos nou maar 'n bietjie teleurgesteld dat ons nie die bod gewen het nie. Dit is nou so dat ons dit so graag mos alleen wou gehad het. Maar dis nie te versmaai as ons dan nou saam met hulle die bod kry nie. Daar's baie voordeel in baie verskillende opsigte. Ons paaie is opgegradeer. Daar is baie bykomende dinge. Ons dorp se eiendomspryse het gestyg. Mense het ingekom, werksgeleenthede het voorgekom. Ons gaan nie vir ons laat teleurstel maak om ons dit moet deel nie, nee. Ons gaan net voortbou daarop. Maar ek voel die Engelsman sê "A bird in the hand is worth than two in the bush." Maar dit gaan nog altyd vir ons baie beteken oor die geld wat die 16 lande hier gaan investeer. En ek dink nou dat dit gaan gebeur, dan gaan ons meer trek toeriste en definitief hier gaan toch werkskepping plaasvind vir 'n paar jaar. Man, weet jy, ek dink is baie goed. Dis half 'n wen-wen situasie vir beide Suid-Afrika en Australië. Vir die gewone persoon is dit meer die persone wat inkom saam met die ingenieurs, miskien hulle vroue of vriendinne of saam met die projekbestuurders. En my ervaring is dat hulle 'n verskil maak op basiese mensvlak. So ek is meer opgewonde oor die mense wat inkom, hulle kontakte en hulle netwerke.